Goeiemiddag. Die biefstuk vandag, middelsnit beeshaas, vlam geroosterd met shimeji sampioene en dit is met groente en met aardappels bedien. Beeshaas! Nee, gee eerder vir my 'n stuk steak, beter bekend as 'n koei. En hoe gaar wil jy die koei hê? Rou asseblief. Rou. Wat is 'n beeshaas? Dis 'n fillet, Nastasia. Hoekom sê die ou nie net so nie? Ekskuus. Dis jou rou koei. Ek het al gesê ek eet nie groente nie. Luister, jy's nou op jou eie, né? Ek gaan nou piepie. Wat maak jy? Hoe dink jy moet hierdie beeshaas gaar word? Dis 'n restaurant, jy kan nie in die middel van 'n restaurant braai nie. Dis 'n portable braai. Ons het laasweek by die cricket ook gehad. Dis 'n grand plek die. Die ding is stainless steel. Hy's so groot soos my handsak. Bestel vir jou beeshaas dan braai ek gou vir jou ook een. Ekskuus, wat gaan hier aan? Ek maak my koei gaar, meneer. Jy moet ook vir jou een van hierdie portable gasbraaiers kry. Jy lyk baie soos Gordon Ramsay. Ekskuus Patricia. Vat jou braai en waai. Kan ek 'n brakkie sakkie kry of beter bekend boefkardoes? Nee man, ons gaan die pudding nou skiep. As jy kop soek is daar so portable gasbraaier, Takealot, Nomadic en 'n outdoor warehouse. Ek kom! Wat is die naam van die plek? Blue Saffron. Julle, ek is op pad.